104.5. Liani Meyer is 'n plaasmeisie met groot drome en 'n kenmerkende stem wat harte raak en dansvloere laat lewe kry, en sy's terug met nuwe musiek en Anelma raai wat, sy's nou in Pretoria. Oh yes. Jy ken haar vir treffers soos In a Moment Like This saam met Jay, In a moment like this. as ook natuurlik hierdie groot signature song van haar, dit is Soen My Nie Meer Nie. Hallo Liani, hoe gaan dit? Baie Hallo welkom. Fransa, hallo luisteraars, lekker dat julle my genooi het. Dit is so lekker om bietjie weer in die stad te wees. Ek sien julle maar as ek hier is. Ja. Maar is lekker op die plaas. So ek's bietjie nou weer terug in die beskawing, hoor. Ja, ek Net- Bly jy Welkom praat hier. nou van die plaas, want jy kom van Oranjewil en baie mense vra waar is dit? Dis daar naby Vereniging van der Bijl Jy's Park se reg, kant. Frans. Na Vereniging kry jy twee klein dorpies, De Nuisville met die Vadamsluise Ja. en dan Oranjewil. So ek is reg in die middel van die tweeetjies. Jy's nou al seker gatvol om die storie vir mense te vertel oor al die jare. Waar is Oranjewil? Dan moet Liani nou maar haarself 100 keer herhaal. Ja, Riek is nou altyd gespot en gesê ek is Leonie van Orania. Dan dink ek, nee, dis heeltemal 'n ander plek daai. So nee, ek is van Oranjewil. Genade, maar nou sy is nog 'n plaasmeisie, Anelma. En Barry is ook hier, hy's nou net nie op kamera of op mikrofoon nie, Ja, maar Barry City. Ja. boer die man nog met beeste? Al die pad, bees en skaap. So ons is al die tyd in Magalies kry. Onthou jy, François? Ja. En toe nou toe in 2015 toe my dads oorlede is, toe erf ek daai vier stukkies grond in die Valdam. En Barry het begin verder die skaap en beeskudde opbou. Maar nou moet julle weet, elke tweede week, jy's nou in Pretoria hierso by jou huis en dan moet jy shows Terugry. doen naweke en dan soos jy sê, François, dan moet jy plaas toe, dinge moet gedoen word. Hier moet jy weer drade regmaak. Daar's dit. 'n Plaas hou nie op nie, julle verstaan nie. Okay, maar nou wil ek weet, Liani, was daar al 'n insident op die plaas waar jy moes benou nie wys in terme van ek byvoorbeeld ken iemand wat al 'n skaap moes slaan met die vuis om haarself uit 'n situasie uit te kry. Het jy al te gedeel met Barry se beeste daar op die plaas? Ek moet sê, die een keer toe ons skape doseer het, misgis ek my, toe druk 'n bees my bietjie half my voet en my been vas in die drukgang van die Drukgang, kar. ja. Maar hoorie, jy dink jy ken hom, maar jy ken hom nie. Wat ek bedoel is, jy staan dan dink, okay, jy het hierdie lekker ou werkbootsies aan. Daai ding, hoe sê jy beer, hoeveel ton is hy? Hy's fris. Die biltong lyk baie nice en die steaks lyk baie nice. Maar, Maar nie so lekker as op jou voet trap Ja, nie. imagine nou jy's 'n mens word daar vasgedruk, jou hele lyf. Dit was net my hele voet, maar dis soos 'n nou choke hy hom met die protter en sê kom aan, want ek sê vir Barry, ek kom nie los nie, ek kom nie los nie. Dan dink ek ja, my luck is by die volgende show loop ek so met wat noem hulle hierdie ding wat jy in die voet sit? Daai gumboot. Ja, ek het gedink, okay, hier kom dit nou. O, moonboot, ja. Ja, Ek kan 'n moonboot, ja. moonboot, Ja, ja. moonboot. Dis gelukkig julle, maar dis pretty seer, maar toe maar. Daai is rof. Ja, nee. Jy is eintlik 'n tawwe meisie. Ek's bly jy vertel nou hierdie storie, want ek wou juis vir jou gevra het, nê, as jy nou nie in die musiekbedryf betrokke geraak of 'n sangeres geword het nie, watter ander beroep sou jy graag wou oorweeg? Ek dink definitief met diere werk. Ek sou 'n veearts gewees het, maar 'n lousy one, want ek kan nie, wat ek bedoel is, my hart is te klein. Ek hou nie daarvan dat dinge nie reg. Alles moet lewe, alles moet gesond wees. Verstaan? En julle nou jy het my vinnig gevra, Melda. Ek het vir jou 'n beter voorbeeld. 'n Vriesbul by ons op die plaas. Okay. Sy naam is Goliat. Goliat praat heeldag aldag met jou, maar hy is so beduiweld. Hy het my al amper geskraap, is 'n mooi Afrikaanse woord. Ja. Maar oupa wat saam met my groot geword het, wat nou 62 is, sy regte naam is Tsitsi, het al gegooi het hy daar trek, want hy so ek het gehol, maar hy het vir oupa beet gekry en ek het losgekom. So imagine nou, nee. Ja. Ja, Goliat is nou maar net een van daai, hy's moody. Ek weet nie hoekom nie. Lewe Goliat nog? Hy is daar. Hy's maar 3 jaar oud. Hallo. O. So ons nog 'n lang pad met daai mood swings van hom. Ek wil graag, Liani, ek wil net graag vir jou ook vertel dat ek 'n boerbok gehad het as 'n kind Daai is erg. en haar naam was Saartjie. En wat 'n saartjie wat jou aangevang. Nee, nie veel nie. Ek het haar 2 keer gesien op 7 en toe sy dood. Dis my hele storie. Ek Regtig? kan dit graag vir jou vertel. Maar ja, hulle jaag mense ook dit, boerbokke en hoenders. Maar ek het nie hoenders nie. Nee, ek's bang vir hoenders. En Ek is hoenderhane. regtig, maar hulle jaag jou. Ja. Hoenders jaag jou letterlik. Ja, nee, hoorie, maar alles, ek sê mos, respekteer 'n dier. Jy weet nie wat is 'n temperament nie. So okay, as jy sê jy sou dan met diere gewerk het, maar nie noodwendig 'n veearts nie, wat dink jy sou jy doen? Dink jy jy sou net soos wildbewaarding Ja, of dit sou ek gedoen het, so iets? want Barry weier dat ek verder by die DBV betrokke wees, want anders, julle verstaan nie, ek is baie liewer vir diere as vir mense vir 'n rede. Maak sin. En ek is baie lief vir honde. So imagine nou 'n plaas vol honde. Ek het op 'n stadium 12 honde gehad op die plaas. Almal optelhondjies, want almal laai hulle honde daar by die aansluiting by ons plaas af. Maar ja, ek is baie lief vir diertjies. Ek Dis ook. goed om te hoor. Luister, ons gaan 'n vinnige breek vat. Ons het nou lekker geïntro met Liani Meyen en gepraat oor die plaaslewe en waar sy vandaan kom van Oranjewil af. Maar net hierna moet ons praat oor musiek en splinternuwe musiek, Liani, wat jy vandag vrystel ook hier op Groot FM. Maar eers musiek van Ed Sheeran. Hier is hy met Sapphire. Hier is Liani Meyen. Woe, hoor, ek gooi 'n bietjie nog 'n paar tunes wat ons ken van haar toe. Jy ken haar vir liedjies soos Bel, Ai, Bel, julle. Bel. Julle. Nee, daai eerste album van jou was fire. Hy het gepoam. Liani, hy het gepoam. Hier by Route 36 praat ons nie van pomp nie, ons praat van poam. Jy Hy het sit 'n W gepoam. voor alles. Poam. Daar was nog liedjies soos Los my nie alleen nie. Onthou jy nog hierdie ene? Hoorie, dit was ek al moet ek dit self sê, Johan Voster het groots 'n klomp. Almal het gesê, even daai tyd toe Rikus Nelson het begin toer het net. Hy het gesê Liani, dis 'n groot album van begin tot einde kan jy hom deurluister en ek Dis waar. Ek was net soos in wow, kan nie dit glo nie. Dit moet gedink, jy weet, die album is so groot, maar nou dat jy dit alles speel. Ja, hier's nog 'n ene wat sy saam met Jay record het, Lank lewe die En liefde. ek sê hou my vas, dra my las. So nee, Liani, treffer op treffer oor die jare vrygestel. En weet jy wat is die lekker ding van jou? Jy het mooi ernstige belades. Ons het nou geluister na daai liedjie Pretoria, 'n stukkie daarvan. Dan het jy, ek wil amper sê, hierdie lekker upbeat tipe, bietjie benoulies, né? Dans, dans. Ja, daai. Wat so bietjie die kom uit jou uitbring, wat Ja. nodig is. En dan het jy hierdie liefdesliedjies saam met Jay byvoorbeeld Ja. en you can do it all. Ag, dankie, waardeer. Ek sê mos alles loop hand aan hand en Johan Voster het maar net daai skryfhand gehad en Sean Els kon nou maar net 'n mooi video maak. Gee dit nou maar vir daai twee. En ja, julle weet alles het begin met my en Jay, net om terug te gaan. Ek dink ons mooiste liedjie, ja, in a moment like this was op hierdie Magalies berg gewees. Dit is nee, die video. Ja. En maar ons mooiste een vir my is Toe stop my hart. Dit is baie mooi. Daai is ons mooiste ene ooit. Met die perde. Hoorie, en hy ry lekker in 'n saal en ek nie, en ja, ek het vir so 2 dae nie baie lekker Ai, geloop nie. Onthou jy ons nou shame. blikners. Ja. Hoorie, dit is glad nie. Dis harde werk. Ek as skaars 'n fiets ry vir 5 minute en jy het 'n perd sonder 'n saal gery. Nee, Liani, jy's eintlik 'n savage, hoor ek Hoorie, sien jy's jou. baie cool. Ek sien, jy's cool. Nee, jy's cool. Ek sê jou, ek love julle twee. Julle is Like jou, Nelma. Julle is altyd baie, ek weet nie, julle maak dit 'n mense vandag. Mens kan net hier sit en lag met julle. Ek sê jou. Julle is so cool. Liani, nou as jy nou terugkyk, nee, hier waar jy nou sit, na jou hele repertoire wat jy nou het tot en met nou. Ja. Wat sou jy sê is volgens jou jou signature song? Ah nee, dis soen. Is dit? Dis soen. Okay. Soen. Dit definitief. Okay, en dan buite signature song nou, wat sou jy sê is jou favourite liedjie van jou deur jou? Soos die een wat vir jou die lekkerste is om te sing en te perform. Wat is jou favourite song van jouself? Ah, okay, Nou weer. kyk sy vir Barry. Ja, Sy ek kyk weet vir nie. Barry. Barry is net soos wat moet ek doen? Ja. Sy luister nie na haar eie musiek nie, neem ek aan, né, Liani? Ek sal sê daai tyd het ek begin pleister skryf. So ek sal sê ja, pleister ook, want hoorie, ek is dankbaar. Ek het baie baie liedjies om na terug te kyk en sê, weet julle al die herinneringe wat met elke liewe liedjie kom en elke video. Dis die ding. En ek wonder net vir interessant, ek gaan dit nou, ek het laas keer dit genoem met Ruben Delmars toe ek met hier was 'n jaar terug. Ek onthou. En ek wil net nou wonder ek gaan daai ou dalk dit hoor, maar wie kan sê op sy bucket list? Kom ek sê vir jou so aan Nelma. Ekskuus aan. Ja, daar's Anelma, jy het hom reg. Yes. Het ek hom. Goed. Wie kan op sy bucket list sê, maak 'n musiekvideo, goed, tik. En die ou in die musiekvideo in die regte lewe is 'n stripper gewees. Wie is dit toe nou? Anton Botha. Wow. Wat tel jy my nou? Weet julle nie geweet nie? In watse video? So my nie meer Maar nie. jy het in 'n mate so 'n bietjie soos die Ja, stripper gelyk met daai baie sexy bene van jou. Ja, ah, julle. Hoor nou Carrie Underwood bene. Ja, maar weet jy, toe ek het regtig gedink Sean joke met my en die ou stel hom voor, "Hi, I'm Anton Bouton." Ek soos in, okay, maar Anton Bouton is Afrikaans. Nie 'n goeie strippernaam nie, hoor, as jy Ja, my vra. en hy chat my. En hoor hoe lag sy. En nou ek tog, okay, chat maar bietjie en later slaan hy oor Afrikaans toe en toe vertel hy my wat hy doen. En hy doen house party stripping en ja. O, nee, maar lekker oop Dis soos took a turn. Bachelorette. Dis took a turn. Ja, jy Ja. is nou heeltemal. Okay, maar my vraag is sy stage naam is hy Anton Botha, maar sy stage naam is Anton Botha. Ag nee, regtig. Dis funny, En hoor. hoorie, dit was ek het en ek het net gedink ja, Leonie my met jou lak tik. Ja, gat hy. Tik. Ja, Exactly, hallo. bucket list. Ja, Boom. bucket list. Ja, So, love it. as jy ooit in 'n video was of met 'n stripper, good for you. Ek was al reeds Maar daar. ek wil jou nou gou terugvat, nê, nee, na daai show wat jy gaan kyk het van Eden. Toe gaan jy na die tyd na hulle toe. Ja. En jy gaan gesels met Sean Els. Ja. Net in 30 sekondes. Som net vir my daai op, want as jy nie daai kans gewaag het nie, Dis waar. sou jy 10-1 nooit daai platekontrak gekry het. Ja, Frans, jy's reg. Hulle het op Oranje wil kom optree. Al vier van hulle was nog voltallig, Eden. En klaar gesing en ek vra toe vir Sean, jy het seker kontakte in Pretoria. Ag, ek probeer nou al so lank. En hy sê vir my ja, sy regtig, Sean Els se woorde was, maar kan jy ooit sing? Toe sê ek vir hom, wel, nie almal gaan van my stem hou nie, maar ek kan vir ietsie sing en regtig, so 5-6 meter van hierdie kant af is die seuns badkamer. Heel aan die ander kant van die laerskool is die meisies badkamer. So toe roep sê hy, wag, ek roep vir Johan Foster. Ek staan en wag vir hulle twee en ek het regtig in die seuns badkamer bietjie Heaven van Brian Adams gesing, The Rose van ou Betty Midler en Toe dis jy net daar. net daar en ek het moes Love in daai week toe kom daar nog in ons in die posbus my kontrak aan Oranje wil posbusie Yes. en ek moes 'n jaar wag want Mousie het eers Bok van Blerk geteken, tellery moes eers breek en toe intussen het Pretoria toe gery af en toe. Toe kom vergeet my nie. Toe kry ek vergeet my nie liedjie, het begin toe alles bietjie opneem. Laaste liedjie wat opgeneem is so min nie meer nie en ja, julle daar verander my hele lewe. Hi. Ja. Dit is insane. Regtig, Dis insane. En dit is nog 'n OG in ons studio hier. Nee, dit is so lekker Nog om jou 'n hier te hê. VIP OG. Maar ons moet hierna praat oor splinternuwe musiek wat Liani vrystel en is eintlik deel van 'n baie spesiale projek wat gestuur word deur Sonet Bridges daar in Amerika. Ja. Vier sy nog steeds saam met ons Afrikaans 100. So bly ingeskakel, ons gaan net hierna verder gesels en ook op pad jou 4:30 nuushooftrekke. Dames en here, saam met ons in die ateljee Liani Meyer. Julle, mens sal sê ek kom van oorsee af, so julle gaan maar verleer baie. Ja, sy kom van Oranje wil af, dis ver genoeg vir ons, hoor. My helikopter staan net hier buite. Ek's nou ek moet gaan. Nee, dis 'n grapie. Ja, shame. Maar luister, Hy idle al 'n ruk. ek wil vir jou vra nê. Ek meen, jy kom nou daar van 'n klein, eintlik plattelandse dorpie, plaasdorpie af. En wanneer het hierdie droom vir jou begin waar jy besef het, luister, ek wil eendag 'n sangeres word? Ek wil julle sê my ma sê van kleins af, van 5, 6 jarig ouderdom sing ek. My ma het so klein tape recordertjie gehad wat jy moes die plug hier voor indruk en jy moes hy klein mikrofoontjie, nê, dan druk jy klein kort saam. Ja. En dan het ek Maggie gesing van Blaze Bridges en daai klompie. Ja, ek regtig. En ek het op laerskool oralste. Ek was tot in standaard 5 as poestertjie in die in die was die operette. Onthou julle nog hy mooi woord operette? Operette. Operette. Ja, ek het nog gesing vir die prins vir Ian van Rooyen. Ek sal dit nooit vergeet. Kyk graag so diep in jou oë. Dit was ek daai. Nice. Hoërskool ook. So ek dink niemand in ons gesin sing iets of familie sing of speel 'n instrument hier. So I don't know, maybe is ek die melkman se kind. Ek sal nie weet Maar nie. Anel, maar ek weet nie of jy hierdie geweet het nie en baie min mense weet dit. So ek hoop nou nie Liani is kwaad vir my as ek dit sê vandag. Wat is dit nie. nou? Maar sy het op 'n stadium deelgeneem aan Supersterre. Né? In waar was dit vereniging? Ja, daar deelgeneem aan Supersterre. Fransie is reg. Supersterre, maar voor het 2 keer Idols. Ek het in die top 9 langs Anke gestaan in Bloemfontein. Toe kom ons Goldreef City toe. Toe gaan net Anke deur en ons ander 8 is uit. Ek het deelgeneem. Anke het julle gesnaai daai dag, hoor. Ons sal 'n bietjie met haar gesels. En kan jy nog probeer Supersterre? Min het ek geweet in 2010 gaan ek een van die afrigters wees van Giovanni. Kan jy dit ek hoor? onthou Met Patricia, ja. Dit wys jou the full circle. Iemand wat deelgeneem het, nie eers eintlik ingekom het noodwendig nie. Glad nie, ek het is gemaak in die Maar kyk gou hier, dis waar ek en Liani mekaar vir die eerste keer ontmoet het. Sian gee gou vir haar daai foto. Ek sien hierso. Dit is waar ek jou die heel eerste keer ontmoet het in Supersterre 2006. Daar is hy. Kyk, daar's jou gesiggie daar agter. Hier's jy, Fransie. Ek is daar voor. Maar kyk, ja. kyk hoe loer ek vir julle daar. hè? Ons sien nou. Maar het ons deelgeneem daar? Ons het deelgeneem. Wat daai jaar tyd. was hierdie? 2006. Wat? Net voordat Dis jy bekend 19 geraak jaar het. terug. Exactly. Hoorie, het ons hier nog getraai? Ons het dit getraai daai tyd. In vereniging. Check haar. Ja, ek onthou dit. Daar het hulle nog vir my gesê jou liedjiekeuse was nie goed nie. En toe ek wat? Okay, ek sing maar net die liedjies wat ek doen. Ek hoor dit elke dag. Dis voordat sy vir Eden nou nog gesing het daarso in die badkamer, nê. Maar daai foto het ek spesiaal vir jou geprint vandag Ja, want ek het asseblief, hom ek gaan hom hou, maar waar kry jy hom? ek het hom herontdek op my vraag van Anel, maar ek het nou op my rekenaar gegaan Kyk vir Fransie daar in die links voor. argiewe in Ja. en toe onthou ek het daai foto van Och, ons. my there you go. moeder. You are welcome. Ag, dankie. Ek gaan dit regtig hou. Ek het albums en albums soos my oorlede moeder alles bymekaar gemaak het. Ek moet daai hou. Daai was in Drie Riviere as ek dit nie mis of Vanderbijl. Een van die Dit twee was plekke. vereniging dink ek. Ja, hoorie so, wie kan nou dit dink julle? Maar ek wil net dit sê op daai noot, Liani, dit vir almal wat nou luister wat 'n droom het wat hulle volg. Jy hoef nie altyd 'n kompetisie te wen nie, want met jou gebeur het, jy het nou nie eers deurgegaan nie. Toe raak jy letterlik die mentor vir mense op daai selfde Toe raak program. sy die OG wat ander mense moet coach. Kan jy dit glo? Dankie Dis wat julle. gebeur. Dit dankie. Ja, lekker. Ja, Dis wat ek gebeur. dink ek het daai dag Chiquitita gesing en raai wat op die Kersalbum Asseblief, is sê dit Chiquitita van ABBA. Sê dit nog een keer. Chiquitita. Ek love it. Ek love it. Het jy al Liani se weergawe gehoor van daai liedjie? Maar O, gooi dit hom weer vir asseblief. François. Jy beter hom nou dadelik vir my gooi. Nee, maar jy spel nou Hy is op die heeltemal bol- Hy is verkeerd. op die bol. Anelma. yes, Nee, nou dat hierdie daar ou. pressure op my is, Hierdie nou is ou. ek nie meer nie. Hy's nie net 'n omroeper, hy's 'n DJ ook. Ja, maar hy pwamp, dis hoekom. Ja, Hy ek- pwamp. Wat 'n Hy woord is dit? pwamp. You were always sure of Hoor haar. yourself. Hierdie is Liani wat hier sing, hoor. Now I see you. Ai, François. Ag, dis Dit lekker. pas is baie mooi by lekker, jou hè? stem. Lekker trip down memory lane. Ag julle. Nou Maliani, kom ons vat jou verder down that road. Yes. Kom ek vat jou terug na die jaar 2011 Okay. waar jy die karakter Rihanna van Niekerk vertolk het. Onthou jy vir Rihanna? Hoorie? Eerlikwaar, wat baie dalk nie weet, ek het vir Sean Els gesê, jy maak sulke mooi video's wat stories vertel. En jy was self jy het ook self drama geswat. Skryf vir ons 'n fliek. Ek versamel regtig ou flieks. DVD's, daar was 'n winkel op 'n stadium in die Grove. Yes. Jy kon môre en al daai goedjies koop en Oh, het van what a verlange. movie. Ja, toe sê ek vir hom skryf Eensame vlug. Dit was Music eensame- Moods, Music Het van Moods. verlange kraak. Oh, yes. Ja. Dus ek hoor die Sonna, skryf vir ons skryf 'n fliek met 'n plaasgirl, 'n boeremeisie en haar jy weet sy boer saam met haar pa en haar ma's weg of something like that. En toe ek weer sien ons die draaiboek saam met Dion Opperman geskryf en Steve is die bad guy en Jay is die skewie van 'n seun en daar's Bok van Berg die hero en daar ja, hoorie, maar dit was great. Ek kan daarom sê, ag julle, ek het daarom 'n movie agter my Ja, naam. dis awesome. Is dit iets wat jy weer sal wil doen? Definitief. Was dit vir jou lekker? Baie. Weet jy hoeveel mense herken my nie van so nie meer of sing nie. Ek kry by Engine Garage, kom ons sê op pad Kimberley toe. Ja. Ek onthou jou van Platteland. Jy speel mos Rihanna daar, Och. nê? Hulle ken nie niks van Soen nie, niks Dis van soos- daar vat hy nie. Ja, dis soos jy ook, Frans, as jy in Standerton in beweeg. Was jy nie Wessel nie? Ja, nee, ek het so karakter gespeel op diepe waters waar ek 'n vroueslaaner was, maar Ek dit was 'n onthou, aak. ons kyk dit. Maar Liani, kan het jy my herken? Ja, ek het gesien as jy Fransie, maar hoorie, laat die mense jou uit daaroor. Hulle O like my. nee, jy verstaan nie, maar Hulle ek like moet my ook niks. vir jou sê hy is basically die president van Standerton as hy daarin loop. Regtig. Letterlik. Almal is Ja, soos, want- "Oh, Frans van Niekerk." Ja, Hoorie, kom jy van Standerton af? ja, natuurlik, ek kom maar van die platteland Hy's 'n af. platteland. Okay, maar hoorie, niemand slaan jou of dreig jou of iets nie. Nee, daar was net 'n tannie in Hoeka the Grove O Mall ja. wat toe staan ek om iets te betaal die ander dag, nê. Aha. En toe sê een van my vriende, hoor hierdie vrou hier agter jou soos kyk vir jou en ek het nie agtergekom nie, maar Liani toe ek so omkyk, toe kyk sy vir my so. Okay. Soos asof sy my nou 'n snotklap gaan gee. Okay. Well, that happened. So, Maar was daar nie 'n tannie by die boeremark wat jou ook geslaan het op jou skouer nie? Ag, jy weet, sulke goed gebeur. Maar Ja, dit maar- is hoekom jy die Rihanna's moet vertolk. Ja, En maar nie die hoorie so baddies daai nie. rol het jy baie goed vertolk, Frans. Moet jy sê Ja, oppas vir julle, Ja, hoor. dis soos Kruinou van die Goli. Onthou jy Ja. van Kruinou Hannes van Wyk? Hy was 'n baddie. Hy was geslaan met handsakke deur tannies en Ja. nee. Ai, shame. Ai julle, dis net 'n rol. Kan jy Hoor dit julle, nou ons vertel? moet gou-gou die verkeer slaan. Dit is 4:45 en ons kies om haar in die ateljee te hê en dis Liani May. Onthou wat ons gedoen het vir liefde. Saam met Jay, hoorie, daai ouetjie sokkie dan maar lekker hoor. Ja nee, kyk. En dan ook hierdie ene natuurlik, Siek Verlief, ook 'n groot treffer. Maar Liani, vertel ons 'n bietjie meer van hierdie groot projek nou Stormloop, wat deur Sonet Bridges begin is, en hoe pas ook jou nuwe liedjie Jy speel met vuur daarbey in? Goed. Julle weet, Augustus maand was ons 'n klomp kunstenaars om die laaste konsert te doen ter viering van oorlede Teens Jordaan in Amsterdam. En toe hoor ek nee, Sonet kom 'n draai daar maak, sy wil die show ook graag sien, want sy sê sy mis die Afrikaans en die Afrikaanse. Maar toe kos dit haar ekstra paar rand. Ja, jy het dit gelees. Ons het die koerante gelees. Ja, ek was eerder vir haar gevra, los die liedjies, geef my die kontant. Nee, is dit 'n grap julle? Toe gesels ons daar so en ons ruil toe nou nommers en uit en so en toe ek nou hierdie kant land, toe stuur sy vir my eintlik die eerste een en na 'n paar dan, ons gesels so nou elke dag so bietjie. Dus stuur sy vir my eerste Uur in die Hemel wat sy vir oorlede Bless Bridges geskryf het vir haar dads. Sure. En ek en Barry kan nog vereenselwig, want ons albei het ons paas hele ruk terug verloor. En so hom het ek al opgeneem, ek het al vanoggend die 16 opgeneem. Wat? Ja, en daai een oggend toe stuur, kry ek die miscalls. Nou na daai Uur in die Hemel kry ek toe nou, dis 'n vergeet my nie, Uur in die Hemel. Ja. Toe stuur sy, ek is nie 'n stalker nie, antwoord jou foon en luister hierdie sang. En ek, okay. Jy speel met vuur, okay, ek luister en toe neem ek hom op en ons maak 'n video van hom en daarna het ek opgeneem, onthou jy, vanaand sing Elvis, Joune het nou uitgekom laasweek en Vrydag, Joune het ook gesê, is myne, ek sê hulle stuur dan sê ek, daai is so myne. Sy het 100 liedjies wat sy uitstuur ter viering van Afrikaans. Sy 53, François het sy 53 of so ver geskryf. Sure. Dusty Dixon het al 2 gekies, Cherie het al 2 gekies. Anelma, ek en jy moet ook enetjie opneem, hoor. Ja, asseblief julle. Route 3 to 6. Ja. Sonet, hoor jy ons asseblief? Ja. Stuur vir ons. Ek moet julle sê, dis so lekker sê, baie keer ietsie stuur, dan sê ek okay, ek hou van daai en daai of daai is op my pas. Ja. So ek het ietsie van alles al opgeneem en dan 'n lekker sokkie liedjie. Nou nie 'n Benoni nie, maar hy kom nou, sy skryf daar van Stoetbil en Jan se skuld. Ek het hom vandag opgeneem. Dit is ek gaan jou vat vanaand op die dansvloer, ons gaan 'n bietjie dans. So hy het lekker uitgekom vanoggend vroeg vars, 7:30 toe begin ek al die rekord daar by Rian Swanepoel. So ja, ek het nou 6, ek dink ek is bietjie klaar vir die jaar. Ja, jy het hard gewerk hier in 'n baie kort tydjie nou, nee. Maar Frans, ek moet sê, ek mis die CD's baie. Natuurlik. En ek het nooit 'n EP gehad nie. Nou spot ek en sê ek, hoorie, baie dankie julle, hierdie is my Hierdie is my EP. Hier is my EP. Maar ek het nog steeds, daar is nog 6 ander wat vir my wag. Oh, lekker. Vir die nuwe jaar. Een is 'n Valentynsliedjie nou, soos 'n love song. So, hoorie, nee, lyk my ek is nog nie klaar nie. Wil julle net sê, nee, hoor? Jy het al 2 EP's daar klaar nie, Liani. Dan hoorie, so net sê altyd, ek wil nie eens meer vir jou begin liedjies stuur nie, want jy gaan ook sê, sit hom in die wakus. Liani wakus. So ek het iets van alles, country, ballades. Nee, ag, hoorie, dis 'n voorreg om deel te wees van die program. Ag, van die projek bedoel ek. Ja. Stormloop is nou haar house, haar kinders wat ook sing en dan ons ander kunstenaars. So, ag nee, dis net lekker om te weet, hoorie, as die liedjie by jou pas of jy voel jy hou van hierdie liedjie, sing. Ja, hoekom maar nie? Wat het jy nou laat besluit op hierdie een en hoe was dit vir jou om haar woorde met jou stem en met jou hart en jou emosie tot lewe te bring? Ja, weet jy, sê jy speel met vuur stuur. Toe sê ek vir Barry, het laat my so baie dink aan Soen se gitare. Dadelik was het ek die liedjie gelove, want dit klink soos jy weet ek gaan jou hart breek, dadelik ek gitaar gehoor. Ja. En toe, ek wou eintlik 'n mooi video gehad het in die duine, julle, maar ja, ons bly nou nie naby, nie is Vrystaat die duine nie. Maar toe het ons hier buite in Pretoria sommer, het was so 'n plek, 4x4 plek, bietjie sand en so aan, sommer vir Paul, die kameraman, gevra, hy neem foto's by feeste, gesê, jy is sommer in die video, terwyl Erik hulle die video shoot en so aan. Hoekom is Barry nie in die video nie? Hy haat dit, julle. Ag Barry, come on, hy was dan in jou sneeuman video. En in Honey, onthou jy? Ja, ek onthou dit baie goed. Gehaat, julle verstaan nie. Hy het altyd gesê, wat doen Sean Els dit aan my? Wat is sy storie? Het hy iets teen my? Barry, nee. Jy moet weer 'n video. Nee, maar Frans, so ek en jy moet volunteer as tributes. Ons sal vir jou musiekvideo doen. Okay, ons enigiets as julle laat weet nou wanneer is die video nie van daai ek gaan jou vat vanaand, die een in Stoetbil, waar ons in 'n kuierplek. Okay. Dan is julle 2 dae. Okay. Ons is daar so klaar, ek en Anelma. Ons almal dans en jive, en ons is daar. Goed. Ag, jy hoef ons nie 2 keer te nooi nie, Liani. Asseblief, ek gaan julle WhatsApp. Ek soek net hierdie foto. Maar luister op daai noot, nee, en gepraat nou van WhatsApps. Hier kom 'n baie interessante WhatsApp in, Liani. Luister gou hierna. Hallo Liani en al die groot FM luisteraars. Sonet. Liani, vir jou wil ek net sê dat dit nie net 'n voorreg is om saam met jou te kan werk nie, maar dat elke oomblik daarvan vir my een groot lekkerte is. Ag, shame. Jy is so waar sonskyn in 'n bottel. Daar is min dinge wat my dag so opkikker soos 'n Liani klets boodskap op my foon. Dankie vir al die lag en die liefde en ook vir jou harde werk en toewyding met elke liedjie. Dis erg om so ver oor die water te wees en ek hoop dat jy eendag hier op my stoep kan kom kuier en in my eie ateljee vir my kan kom sing. Ek wens jou net die mooiste toe en hoop dat hierdie liedjies uit my hart vir jou groot sukses sal bring, my vriendin, en ook jou aanhangers se harte bly sal maak. Jy is kosbaar vir my. Ag, dis flippin nice. Dankie julle, waardeer dit so. Dankie Sonet. Ja, ek kan hoor sy raak wie sad. Hoekom doen julle dit aan 'n mens? Ek wil smile as ek huis toe ry. Daai het om al die emosies uit jou uit te Ja, en ek het 'n klein haartjie. Ja, hoorie, maar sy luister Groot FM daar in Amerika. Sy het my laat weet. Ons het al met haar gepraat op hierdie show, ook nie op hierdie show nie, maar op Groot FM het ons al met haar. Het sy hierdie nou vir julle nou gestuur? Nou hierso, hier kom hy deur. Vra van Elma, hier pop hy op. Hoorie, maar vra 'n bietjie vir haar waar het sy gebly in die jaar 2008, want ek dink sy was my buurvrou. Wie, Sonet? Ja, legit. Okay, ons gaan jy gaan haar moet vra, maar haar dogter was saam op skool vir 2 jaar. So dit wat 'n dogter? Dis interessant. O, dan is wat? Jy jok nie, dan praat jy troes. Ja. Ja, oor waar het jy gebly? Watter area was dit? In Menlo Park area. Ek dink Sonet was jou buurvrou. Sy was my buurvrou. O, genade, ons moet julle twee reconnect. Jy het skuldig, het jy iets gedoen? Ja, ek het. Soos? Sy is maar wild. Ons het 'n partytjie gehou en toe het een van die ouetjies by die party 'n waterballon net gegooi na die bure toe. En toe ons gaan uit deur die kamervenster en tref jy hi-fi, toe explode die ding basic. Dit was 10-1 blesse hi-fi. Hoorie, maar het iemand uitgekom en vir iets gesê? Ja, nee, 100%. Die mense het gesê, maar ek weet nie of sy aan die ander kant was of sy was. So sy sal vir jou vasvat. Want ja, my pa het ons gedwing om te gaan met ons sterte onder ons bene. Nee, baie jammer, moet ons asseblief nie aankla nie. Wat 'n tipe mens kla 'n 12-jarige tiener aan? Vreemd ek sê. Dis baie snaaks. Hoor hierso, Sonet, ons sal dit uitsort met jou. Ja, nee, maar hoor hierso, ja, ek dink sy kan kwaai wees. Ek hou nie van beklei nie, so ek wil nie aan haar verkeerde kant kom. Nee, glad nie. Hoorie, maar ek wil jou gou vra, want die tyd haal ons nou verskriklik baie vinnig in, hè. Julle het met ongelooflike mense saamgewerk, ook aan hierdie opname. Ons praat nou van jy speel met 4. Jy het nou genoem Rian Swanepoel en dan ook Sonet se seun, hè, het ook help werk aan hierdie. Ja. So hoe het daardie span die liedjie na die volgende vlak geneem vir jou? Wel, wat gebeur is, sy WhatsApp my en stuur die liedjie dat ek so kan begin luister. Ja. Maar dan Barry hanteer altyd daai alles wat sy in 'n Dropbox gooi, soos die track. Ja. En die woorde is WhatsApp se ook sommer vir my. Hy is die tegniese man. Ja, hy maak seker alles is reg op pad studio toe. En dan vir Rian Swanepoel doen sy dieselfde by die studio by sy huis in Monument Park. Okay. En dan die skoon vocals met die backing vocals waar ek en Rian so 'n bietjie saam 'n bietjie backing vocals doen. Dan stuur ons dit terug, hy stuur dit terug weer in Dropbox, dan kry Weem Roots haar seun nou daai kant. Seun, ja. En dan sy gooi ook bietjie backing vocals by Sonet of doen hulle, maar ek weet nie wat doen hulle alles daai kant nie, maar baie mooi studio. Ek is baie jaloers. Julle het al die fotootjies gesien? Nee. Dis baie mooi. Moet ons op haar Facebookblad. Julle 'n bietjie gaan kyk hoe mooi sy studio. Sjoe. Oh, sy het FOMO, sy wil daar gaan sit. Ons moet gaan kyk. Ja, ek wil graag een liedjie. Ek het wel gesê my enigste droom. Ek was nou oral, Nieu-Seeland, Australië, Nederland. Ek wil net een keer Amerika toe gaan, want ek wil Nashville toe bietjie gaan. Ek wou nou net vir jou sê, jy moet gaan Texas toe, neem die liedjie daarop, maak like 'n cowgirl tipe song, kry jou boots, jy gaan dit smash. Dankie Anelma, ek sien ons. Hoorie, ek wil net dit, ek hoef nou nie 'n boerdery daar nie. Nee, jy sal dit own. Hoorie, ek sal dit love. Nee, hoorie so. Net daai om dit howdy ma'am, ek wil net bietjie daai. Oh ja. Anelma, die tyd het ons nou ingehaal hierso, hoor. Ek beloof, jy Liani moet dit maar Texas toe vat. Ja, nee, ek verder gaan gesels. Arme Barry en Stryger moet nou seker maar uithaal en betaal vir daai tripie wat op pad is. Ja. Sodat jy vir Sonet kan gaan. Ja, jy ken mos nou vir Sonet daar ook in Amerika, so jy moet vir haar persoonlik gaan jammer sê oor hoe stout jy was as haar buurvrou back in the day. Maar nou vir die heel eerste keer speel ons Jy speel met 4 hier op Route 326. Liani, julle moet veilig terugry. Dankie dat jy en Barry hier was vandag. Ons waardeer dit ongelooflik baie. Dankie vir julle. Ek dink jy is 'n super duper mens en bly altyd so plat op die aarde en reël. En net voor ons vir jou baie sê, wil ons net vra dat jy vir my en Anelma sal sê, "Hi, ek is Liani May. Jy soen my nie meer nie. Okay. Hier op Route 3 to 6. Route 3 to 6. Ja, want ons saai uit van 3 to 6. O 3 to 6. O, Want ons is soos ek het nog Route- gedink wat se Ja. pap is julle? Route 3 to 6 wat ons saai uit van 3 to 6. Dis is Route 66. So nou maar net elke keer 3 as to ons 6. jou mis, maar jou Ja. song speel, dan kan ons die liner ingooi. Okay. Asseblief, Liani, sal jy hom Ek sê, gooi vir Liani, ons? maar Jy kan sê net wat jy wil. Luister na Route 3 to 6 op 3 Groot to FM. 6. Julle vra te veel goed, ek is vol so. Okay, draai hom, gooi hom, maak hom jou eie. Okay, hi, ek is Liani Meyer en jy luister na Jy soen my nie meer nie by Route 236. 3 to 6. Is dit wat het gesê? 3 to Ja. Maar jy moet nie sê jy luister na jy soen my nie meer nie. Okay. Jy moet sê jy soen my, want Oh, jy maar soen my nie meer nie hier okay. op Route 3 to 6. Anel, maar wys my Hier, wat 2 Okay. 3. Okay. 3 to 6. Ja. 3 to. Okay. Hi, ek is Liani Meyer en jy soen my nie meer nie en jy luister op 3 2 6 Groot FM. Daar's hy. Got it. Liani, dankie dat jy hier was. Jy's 'n vibe. Groot sport hoor. Cheers julle. Bye. Lekker middag. Bye. 90.5.